AfriForum met vandag Laerskool Eloff in Delmas besoek. Ons is verskriklik opgewonde dat hierdie skool een van ons eerste skole is vir 2023. En sedert 2017 is ons al besig met hierdie veldtog, die teenboeliepraatjie waar ons skole gaan besoek en ons het al byna 200 skole landwyd besoek. Ons veldtog is die doel daarvan is regtig om kinders te bemagtig en om hulle vaardighede aan te leer hoe om boelie in hulle skool hok te slaan. En ek is baie trots daarop om te kan sê dat Laerskool Eloff so gaaf was om ons te nooi en dat hulle self 'n groot verskil in hulle kinders se lewens maak. Ons het na AfriForum uitgereik vir hierdie teenboelie veldtog omdat ons besef boelies is in al die skole en ook hier by ons. Dit is vir ons vandag regtig waardevol en sinvol geweest die bydrae wat hulle praatjie kom lewer het en dit sluit baie nou aan by ons skool se waardes. Daar is boelies in elke skool en dit moet aangespreek word. En kinders weet nie altyd hoe om te reageer of wat is 'n boelie nie. Vandag se praatjie dink ek het ons kinders verryk definitief en ook vir hulle meer leiding gegee van hoe om op te tree teenoor 'n boelie sonder homself een te wees. Ons is baie dankbaar vir hierdie geleentheid en AfriForum is enige tyd welkom om weer by ons besoek te kom aflê. Tydens AfriForum se besoek vandag het ons heelwat geleer oor hoe ons die wapenrusting in ons lewe kan toepas. Ons het geleer hoe ons boelies kan keer en hoe ons kan keer dat ons self boelies word. Matthias sê, doen aan ander wat jy wil hê, wat hulle aan jou moet doen. Ek het geleer dat ek elke dag moet onthou om my skild van geloof en my swaard van gees te dra. Vir meer inligting oor AfriForum se teenboelie veldtog, besoek gerus www.teenboelie.co.za. En indien jy nog nie AfriForum se film Die Val gekyk het nie, wat ook gaan oor boeliegedrag en om kinders te bemagtig, veral hoërskoolleerders, gaan kyk gerus Die Val op AfriForum TV. Dit is gratis beskikbaar.